Hartlik goeiemôre, mag die Here u baie ryklik seën. Nou liewe vriende, 'n kameelperd se voorpoot is 19 sentimeter en die agterpoot is 18 sentimeter. 'n Kameelperd kan of loop of galop. Die relatiewe kort bolyf en uitsonderlike lang bene sou veroorsaak dat hy struikel as hy soos 'n perd sou hardloop, want die voor- en agterbene sou ineengestrengel raak. Daarom loop hy deur beide bene aan een kant gelyktydig vorentoe te sit, soortgelyk aan 'n kameel. En as hy galop beweeg die twee voorste bene egter saam terwyl die agterste bene verby die voorste bene strek deur uitwaarts te swaai. Sodoende kan die tree verleng word en 'n groter afstand vinniger af te lê met 'n ekonomiese gebruik van energie. Nou liewe vriende, vanoggend kom ons by die vraag: Jesus is God. Ek glo u glo dit en ek glo u weet dit. As iemand dit nie aanvaar nie, kan hulle nie gered word nie en hulle kan nie in die hemel kom nie en hulle sal nooit gewas word in die bloed van die Here Jesus. Dis net so goed soos om die versoeningswerk, om God se gawe, sy seun aan die wêreld weg te gee of te verwerp dan. In die Ou en Nuwe Testament is daar 'n paar interessante verse. Psalm 110 vers 1 sê van Dawid, 'n psalm: Die Here het tot my gespreek, sit aan my regterhand totdat ek die vyande gemaak het 'n voetbank van die voete. Matteus 22 sê, en hy sê vir hulle, hoe is dit dan dat Dawid hom in die gees Here noem as hy sê, die Here het met my Here gespreek, sit aan my regterhand totdat ek die vyand gemaak het 'n voetbank van die voete. Nou uit hierdie twee teksverse is dit baie duidelik dat daar oor die Here Jesus gepraat word. En liewe vriende, dan word dit vir ons nog meer verklaar in Handelinge 2 vers 34. Want Dawid het nie in die hemel opgevaar nie, maar hy self sê die Here het gespreek tot my Here, sit aan my regterhand, totdat ek die vyande gemaak het 'n voetbank van die voete. So liewe vriende, dis baie duidelik wie het opgevaar in die hemel, die Here Jesus. En hy is God, want daaroor is geprofeteer in die psalmes en net so is dit aangehaal in die Nuwe Testament, het die Here Jesus dit self gebruik en in Handelinge is dit weer bevestig. Met die maagdelike geboorte van die Here is dit dieselfde. Jesaja 7 vers 14 sê, daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee, kyk 'n maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem. Matteus 1 vers 23 sê, kyk die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is as dit vertaal word, God met ons. En toe Josef uit die slaap wakker word, het hy toe nou gedoen soos die engel gesê het. Liewe vriende, net die maagdelike geboorte van die Here Jesus moet duidelik vir almal bewys dat Jesus is God. Ek weet daar is baie mense wat Jesus nie as God wil aanvaar nie en baie snaakse dinge in ons tyd praat, maar kyk wat sê die Bybel baie duidelik. Dis Jesus wat gebore is, liewe vriende. Dis hy wat God is. En dan die name wat aan die Here Jesus gegee is. In Jesaja 9 vers 5 staan daar, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. En die heerskappy is op sy skouers en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors. Benaminge wat net aan God gegee kan word. Want net God kan sterke God wees. Net hy kan ewige Vader wees. Net hy kan die ware Vredevors wees, liewe vriende. En niemand anders is wonderbaar soos die Here. Micha 5 vers 3 sê, en hy sal optree en hulle laat wy in die sterkte van die Here, in die majesteit van die naam van die Here sy God. En hulle sal rustig woon, want nou sal hy groot wees tot aan die einde van die aarde. Eindes van die aarde. En liewe vriende, hierdie vers wys net daarop dat die Here Jesus altyd sal regeer. In die Engels wys dit op dat die Here ewig sal regeer en dat daar geen ander iemand is wat ewig so kan regeer nie. Geen mens, maar Jesus, dit word van hom gesê. Die ek is, liewe vriende, in Eksodus 3 vers 14, en God het vir Moses gesê, ek is wat ek is. Ook so sê hy, moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is het my na julle gestuur. En in Johannes 8 vers 58 staan daar, Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, voordat Abraham was, is ek. En hier is dit baie duidelik dat daar verklaar word dat die Here Jesus is God. Johannes 8 vers 59 staan daar, hulle het toe klippe opgetel om te stenig, maar Jesus het stilletjies uit die tempel gegaan en tussen hulle deurgeloop en so het hy vertrek. U sien, die Jode het verstaan toe die Here hierdie woorde gesê het, is ek, het hy verwys na ek is in Eksodus 3. En daarom het toe die Jode dit verstaan het hulle geweet dis 'n godslasterlike sonde om te sê dat jy God is
En daarom wou hulle die Here gestenig het. En liewe vriende, het hulle die Here gestenig? Het hierdie oordeel oor die Here gekom? Nee, waarom? Want die Here Jesus is God. En hy was God toe hy daar voor hulle gestaan het op daardie oomblik en hy's nou nog God. En daarom moet elke mens op hierdie aarde sekerlik dit weet, as jy nie Jesus aanvaar as God nie, is jy besig om die woord van God weg te gooi. Is jy besig om die waarheid te verruil vir 'n leuen. Jesus vergewe sonde, seker een van die sterkste bewyse dat Jesus God is. Daar in Markus 2 vers 5 staan daar, en toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde, seun, jou sondes is jou vergewe. Hieroor was hulle ook ontevrede en die Here het gesê, wat is makliker om te sê, neem jou bed op en loop, of om te sê jou sondes is vergewe, maar dat julle kan weet dat ek God is, sal ek hierdie man se sonde vergewe, en die Here het sy sonde vergewe. Liewe vriende, dis wie die Here Jesus is. Hy is God. Aanbid hom as God en eerbiedig hom as God. Kom ons bid. Ons dierbare Here, baie dankie dat U God is en dat ons as nietige mense in 'n lewende verhouding met U kan wees. Amen.